Ons skriflesing uit die Ou Testament vanmiddag uit Genesis hoofstuk 1. God se skepingswerk. In die begin het God die hemel en die aarde geskep. Die aarde was heeltemal onbewoonbaar en dit was donker op die diep waters, maar die gees van God het oor die waters gesweef. Toe het God gesê, laat daar lig wees. En daar was lig. God het gesien die lig is goed en hy het die lig en die donker van mekaar geskei. God het toe die lig dag genoem en die donker het hy nag genoem. Dit het aand geword en dit het môre geword. Dit was die eerste dag. Toe het God gesê, laat daar 'n gewelf wees tussen die waters om die waters van mekaar te skei. So het dit gebeur. God het die gewelf gemaak en die waters onder die gewelf geskei van die waters bo die gewelf. God het die gewelf hemel genoem en dit het aand geword en dit het môre geword. Dit was die tweede dag. Toe het God gesê, laat die waters onder die hemel op een plek by mekaar kom sodat die droë grond sigbaar word. So het dit gebeur. God het die droë grond aarde genoem en die waters wat by mekaar kom het, het hy see genoem, en God het gesien, dit is goed. Toe het God gesê, laat daar uit die aarde groenigheid voorkom, groen plante wat saad gee en vrugtebome op die aarde, wat elkeen aan sy aard vrugte dra, en waarvan die saad in sy vrug sit. So het dit gebeur. Die aarde het groen plante laat uitspruit, wat elkeen aan sy aard saad gee, en bome wat vrugte dra met die saad daarin, elkeen na sy aard. En God het gesien, dit is goed. Dit het aand geword en dit het môre geword. Dit was die derde dag. Toe het God gesê, laat daar ligte wees aan die hemel gewelf om dag en nag van mekaar te skei. Hulle moet ook as tekens dien om seisoene, dae en jare aan te dui. Hulle moet ligte wees aan die hemel gewelf om op die aarde lig te gee. So het dit gebeur. God het die twee groot ligte gemaak, die grootste om bedags te heers oor die kleiner lig om snags te heers, en ook die sterre. God het hulle in die hemel gewelf geplaas om op die aarde lig te gee, om oor die dag en nacht te heers en om lig en donker van mekaar te skei, en God het gesien, dit is goed. Dit het aand geword en dit het môre geword, dit was die vierde dag. Toe het God gesê, laat die waters krioel van levende wesens en laat daar voels onder die hemel gewelf oor die aarde vlieg. God het die groot seediere geskep en al die ander levende wesens waarvan die waters krioel, allemaal na hulle aard, ook al die voels na hulle aard. En God het gesien, dit is goed. Toe het God hulle geseën, wees vrugbaar, word baie en bewoon al die waters van die see, en laat die voels baie word op die land. Dit het aand geword en dit môre geword, dit was die vyfde dag. Toe het God gesê, laat die aarde lewende wesens voortbring, elkeen aan sy aard, makdiere, diere wat kruip, wilde diere, elkeen aan sy aard. So het dit gebeur. God het die wilde diere op die aarde gemaak, elkeen aan sy aard, ook die makdiere, elkeen na sy aard, en ook al die diere wat kruip, elkeen na sy aard, en God het gesien, dit is goed. Toe het God gesê, kom ons maak die mens as ons verteenwoordiger, ons beeld, sodat hy kan heers oor die vis in die see, die voels in die lig, die makdiere, die wilde diere, en al die diere wat op die aarde kruip. God het die mens geskep, as sy verteenwoordiger, as beeld van God het hy die mens geskep, man en vrou het hy hulle geskep. Toe het God hulle geseën en vir hulle gesê, wees vrugbaar, word baie, bewoon en bewerk die aarde. Heers oor die vis in die see, oor die voels in die lug, oor al die diere van die aarde, ook oor al die diere wat op die aarde kruip. Verder het God gesê, let op, ek gee aan julle al die plante wat saad gee op die hele aarde, ook al die bome wat vrugte en saad gee. Dit sal julle kos wees,
maar in die wilde diere op die aarde en aan die voëls in die lug en aan die diere wat op die aarde kruip en alles wat leef, gee ek al die groen plante as kos. So het dit gebeur. Toe het God gekyk na alles wat hy gemaak het en dit was baie goed. Dit het aand geword en dit het môre geword. Dit was die 6de dag. Genesis hoofstuk 2. Die hemel en alles wat daarin is, is voltooi en ook die aarde en alles daarop. Op die 7de dag was God reeds klaar met die skepingswerk en het hy gerus na al die werk wat hy gedoen het. Hy het die 7de dag as gereelde rustdag ingestel en dit geheilig, want op daardie dag het hy gerus na al die skepingswerk wat hy gedoen het. Dit is dan die geskiedenis van die hemel en die aarde toe hulle geskep is. Die mens in die tuin. Toe die Heere God die aarde en die hemel gemaak het, was daar nog nie enige struike op die aarde nie en ook het daar ook nog nie enige groenigheid opgeskiet nie, want die Heere God het dit nog nie op die aarde laat reën nie. En daar was nog nie een mens om die grond te bewerk nie. Daar het water uit die aarde uit opgekom en al die grond nat gemaak. Die Heere God het toe die mens gevorm uit die stof van die aarde en lewensasem in sy neus geblaas, sodat die mens 'n lewende wese geword het. Die Heere God het toe 'n tuin in Eden in die ooste aangelê en die mens wat hy gevorm het daar laat woon. Die Heere God het verder allerlei bome mooi om na te kyk en lekker om van te eet uit die grond laat uitspruit, ook die boom van die lewe in die middel van die tuin en die boom van alle kennis. Daar het 'n rivier in Eden ontspring om die tuin nat te maak en van daaraf het dit verdeel en 4 riviere geword. Die eerste rivier is die Pison en het loop rondom die hele gewalle waar daar goud is. Die goud van daardie land is suiwer. Daar is ook balsam en oniks. Die tweede rivier is die Gion en dit loop rondom die hele kus. Die derde is die Tigris wat oos van Assirië verbyloop en die vierde is die Eufraat. Die Heere God het die mens in die tuin laat woon om dit te bewerk en op te pas. Die Heere God het die mens beveel, van al die bome in die tuin mag jy eet soos jy wil, maar van die boom van alle kennis mag jy nie eet nie. Die dag as jy daarvan eet, sterf jy. Verder het God die Heere God gesê, dit is nie goed dat die mens alleen is nie. Ek sal vir hom iemand maak wat hom kan help, sy gelyke. Die Heere God het toe uit die grond al die wilde diere en al die voëls gevorm en na die mens toe gebring om vas te stel hoe hy elkeen sou noem en wat die mens elke lewende wese sou noem, dit sou sy naam wees. Die mens gee toe name vir al die makdiere en die voëls en die wilde diere, maar vir homself het hy nie 'n helper gelyke gekry nie. Toe die Heere God 'n diep slaap oor die mens laat kom sodat hy vasgeslaap het, die Heere God neem toe ribbebeen uit die mens, vul die plek met vleis op en die ribbebeen wat uit die mens geneem het, bou hy om tot 'n vrou en bring haar na die mens toe. Toe sê die mens, hierdie keer is het een uit myself, een soos ek, daarom sal sy vrou genoem word. Sy is uit die man geneem. Daarom sal 'n man sy pa en ma verlaat en saam met sy vrou lewe en hulle sal een word. Hierdie gedeelte uit Genesis hoofstuk 1 en 2. 'N verhaal wat herhaal word in Genesis, die skepingsverhaal word weer eindelijk herhaal, anders te vertel in Genesis hoofstuk 2. Dieselfde verhaal, maar met 'n ander doel, 'n ander plek. Ek hoop vir elkeen van julle wat luister, hoor ons dat God in beheer is van die hemel en die aarde, dat hy alles gemaak het en goed gemaak het. Ons weet dat die sondeval gekom het en mens en dier en die hele aarde, net soos Romeine 8 vir ons sê, en het in die verderf gestort het, bederf het,
alles wat mooi is, nie alles nie, groot deel daarvan sleg gemaak het, sodat net soos die mens ook die natuur uitsien na die verheerliking wat kom met die wederkomst van Christus. Lees gerus Romeine 8. Maar hierdie gedeelte vertel vir ons dat God, die God van die Bybel, die skepper van die hemel en die aarde, en ook alles wat daarin is, van die begin af was en is, dat hy voor alles daar was, ja, en as alles verby gaan, sal hy nog steeds daar wees, want hy is God, en hy is ewig en almagtig, een begrip wat ons nie verstaan nie, ons verstaan ook nie om nie, ons weet net dat ons mense is, en dat hy God is. Hierdie gedeelte, Genesis hoofstuk 1 en Genesis hoofstuk 2 uit die 83 vertaling.